Liewe môre radioleisteraars. Ons woord hierdie Sondag is 'n diep woord. So jy moet regtig jou gees oopmaak om te ontvang wat Jesus op die berg van Saligsprekinge die mense geleer het. Hy sê daar in Matteus 5 vers 9: Gelukkig is almal wat vrede maak tussen mense wat in vriendskap met mekaar leef houtsel op die laaste dag vir almal sê dat hulle sy kinders is. iets wat ek in die lewe geleer het voordat jy dit eers waag om vrede te gemaak tussen mense is dit jy eers vrede sal hê binnekant in jouself. jy sal eers in jou binnekamer die vrede begin bid tussen daardie mense van dit is 'n gebed van groot wysheid. Wat moet ek sê, Here? Wanneer moet ek dit sê, Here? Hoe moet ek dit doen? En dan is die volgende wat jy baie seker in jou hart moet maak van is dit jy regverdig kyk? Nou daar is een manier om te regverdig te kyk. En dit is die oë van die woord van God. Wat sê God se woord in daardie situasie? Nie om iemand te manipuleer nie. Om iemand te bring by die rus van vrede in hulle hart. Want wanneer jy vredemaker is, dan word jy ook in daardie plek gesit. Baie mense moet leer om mekaar te vergewe. Want jy kan nie vrede maak as jy nie vryspreek en as jy nie vergewe nie. En dat jy ook dan as jy vergewe het en vrygespreek het, ook mense kan seën. Daarom het Jesus gesê die vrede wat hy gee is nie van hierdie wêreld nie, maar dit is van hom af. Hy sê ook in Filippense 4 dat ons sal bid dat hy ons hart en ons sinne sal bewaak. En op 'n ander wyse so maklik kan ons in ons verstand gedagtes begin kry in die woelingen wat in ons hart aangaan. Maar dit ons vir Jesus sal vra om daar waak te hou met sy vrede wat nie van hierdie wêreld is nie. En dan is die ander kant van die muntstuk vir oggend dat as jy 'n kind van God is sal jou gees altyd na vrede streef. Dis is daardie wat Paulus van gepraat het. Hy het gesê daar is 'n geveg in my. Daar is 'n dwarsstrekkerigheid in my. Jy weet eintlik moet jy met vrede antwoord. Maar baie keer is die eie ek in jou vol van ander dinge, vol van van ander goed wat jou omkrap en dan kan jy nie vrede hê nie. En dan sal jy dikwels die vrede wat jy behoort vir die mense om jou te gee eerder jou omgekrapte tot hulle uithaal. So dit is so so iets belangrik. Die vrede van Jesus. Om net in te asem sy vrede, sy lig. sien hoe jy dit doen. en dan uitte asem dit wat hy uit jou wil wegvat. asem in vir oggend. die krag van sy vergifnis. vra vergifnis vir oggend. maar gee ook vir oggend vergifnis. vra vir oggend vir genesing vir jou wonde. maar bid ook vir genesing vir ander se wonde. Mag hierdie Sondag vir jou 'n dag wees wat die Here jou vul met sy vrede. En dat jou trigger point sal wees: Ek wil nie meer in onvrede leef nie. En jou glimmer point sal wees: Ek kies daardie vrede wat net Jesus kan gee. Here leer my om 'n vredemaker te wees. Gegee my die moed, Here, padat kos iemand wat kats het om te kan vrede maak.